Die boek van Galasiërs hoofstuk 5 vers 16 lui soos volg: Maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Welkom by Geloofspad. In hierdie kort vers vang Paulus 'n diep geestelike waarheid vas. Die sleutel tot Christelike lewe is nie om harder te probeer in ons eie krag nie, maar om ons meer volledig aan die Gees van God oor te gee. Paulus het die Galasiese gelowiges sopas aangespoor om nie hul vryheid in Christus op selfsugtige begeertes te mors nie, maar om mekaar in liefde te dien. Maar hoe leef ons dit eintlik uit? Die antwoord is nie binne onsself nie, dit is in die krag van die Heilige Gees. Om deur die Gees te wandel beteken om daagliks, selfs oomblik vir oomblik, op sy leiding te vertrou eerder as op ons vleeslike instinkte. Die vlees, ons ou sondige natuur, trek steeds aan ons, maar wanneer ons in die Gees wandel, het daardie aantrekkingskrag nie meer heerskappy oor ons nie. Die Gees maak dit moontlik wat ons nie op ons eie kan doen nie. Om ons selfsugtig lief te hê, heiligheid te kies en vrugte te dra wat Christus weerspieël. Dit beteken nie dat die stryd verdwyn nie. Paulus self het die innerlike oorlog tussen die Gees en die vlees bely, maar hy het ook verklaar dat die oorwinning in Jesus Christus is. Soos ons leer om ons aan die Gees oor te gee, sy stem te vertrou, sy woord te volg en ons aan sy teregwysing te onderwerp, begin ons die transformasie sien. Liefde, vreugde, vrede en al die ander vrugte van die Gees wat in ons lewens groei. Ons word nie net geroep om op te hou sondig nie, ons word geroep om goed te leef. Om aktief goeie vrugte voort te bring deur die Gees se krag tot eer van God. Laat ons bid. Hemelse Vader, dankie dat U my U Heilige Gees gegee het om my wandel te lei en te bemagtig. Leer my om te luister, om toe te gee en U leiding in elke deel van my lewe te volg. Mag ek nie deur die vlees leef nie, maar in die vryheid en krag van U Gees. Help my om in 'n nuutheid van die lewe te wandel en vrugte te dra wat U verheerlik. In Jesus se naam, amen.